Verlede week het julle gesien hoe al die boere 5 dames kies om saam met hulle meer tyd te spandeer. Ons benader hierdie afsprake effens anders hierdie jaar. Dit was chaos om in die begin. Dis timeshare en maak uit. Is jy gereed om die keuse te maak? Is 'n mens ooit? Verseker is groot op boer soek 'n vrou.